Esgiel hoofstuk 22 Die Here het vir my gesê Mensekind is jy gereed om Jerusalem te oordeel? Is jy gereed om die stad vol moordenaars te oordeel? Konfronteer die stad dan met sy verskriklike dade. Sê vir hom die opperwagtige Here sê Stad van moordenaars, jy het die oordeel oor jouself gebring stad vol afgoede jy het jouself besoedel jy is skuldig aan moord en afgodsdienst jou dag van vernietiging het aangebreek jy het aan die einde van jou lewe gekom ek maak jou iets waarmee mense oor die hele wêreld sal spot mense van naby en van ver sal met jou die spot dryf stad vol omreinheid en verwarring Elke leier in Israel wat in jou bly, is daarop uit om moort te pleeg. Jye behandel julle paas en maas met minagting. Jye verdruk vreemdelinge wat tussen julle woon. Jye mishandel en onderdruk weeskinders en weduwees. Jye sineer op heilige dinge. Jye minag my Sabbatdag. Mense kla mekaar valsheid aan en sorg dat hulle onskuldig doodgemaak word. Jy is vol afgodsdienaars en mense wat die afskuwelike dade pleeg. Mans slaap saam met hulle pa se vroue en vroue wat menstrueer. In jou bly daar mans wat met getroude vroue egbreuk pleeg, ander wat saam met hulle skoondogters slaap of hulle eie halfsusters verkragt. Daar is mense wat hulle self uithuur om moorde te pleeg. Hulle vat rente en woekerwinsts. Hulle pleeg bedrog en loop mense in. Hulle dink nie eens aan my en steer hulle nie aan my wil nie, sê die Oppermagtige Here. Nou slaan ek my hande saam oor die oneerlike wins wat jy maak en die moorde wat jy pleeg. Hoe sal verseker dit sal jy in die dag van afrekening wees? Ek, die Here, vra jou. Ek gaan doen wat ek gesê het. Ek verstrooi jou tussen die nasies oor die hele wêreld. Ek maak jou skoon van al jou boosheid. En wanneer jy hulle tussen die nasies onrein geword het, sal hulle weet dat ek die Here is. Toe het die Here vir my gesê: Mensekind, Die mense van Israel is waardelose metaalskuim wat agterbly na die silwer gesmel het. Hulle is die onsuiverheid wat agterbly, 'n nuttelose mengsel van koper, tin, yster en lood. Daarom moet jy vir hulle sê, die oppermagtige Here sê, omdat jy waardelose metaalskuim is, bring ek jou na die smeltoond in Jerusaleme. Daar sal ek jou smelt in die hitte van my woede. Neskoper, tin, yster en lood in die smeltoot gesmelt word. Ek sal jou bemekaar maak in die vuur van my woede en jy sal gesmelt word. Jy sal soos vir silwer smelt in hoë hitte. Dan sal jy erken dat dit ek, die Here, is wat my wraak oor jou uitgegiet het. Die Here het nog 'n keer met my gepraat. Mensekind, sê vir die mense van Israel, ek sê, in die dag wat my toorn oor julle losbreek, sal julle soos 'n woestyn word waar geen reën val nie. Jou leiers smee komplotte in jou, nesleus wat hulle prooi bekruip. Hulle vreet onskuldige mense op en vat hulle skatte en rykdom vir hulle self. Hulle maak baie vroue weduwees. Jou priesters steer hulle nie aan my wette nie. Hulle ontier dinge wat vir my heilig is en maak nie 'n onderskeid tussen wat heilig en onheiligs is nie. Hulle leer ook nie die mense wat die verskil tussen rein en onrein is nie. Hulle steer hulle nie aan my Sabbat aan nie. Mense minag my deur wat hulle doen. Jou leiers is nes wolwe wat hulle slagoffers uitmekaar skeur. Hulle vernietig mense se lewens vir wins. En jou profete maak gekraakte mure reg deur kalk daaroor te smeer. Hulle kondig gesigte aan wat hulle nie gesien het nie en bring valse boodskappe. Hulle sê: "So sê die Oppermagtige Here." Terwyl die Here nie 'n enkele woord met hulle gepraat het nie. Selfs gewone mense verdruk die armes, besteel die behoeftiges en verdruk vreemdelinge sonder om die reg in ag te neem. Ek het gesoek na iemand wat die muur wat die land beskerm kon herbou, na iemand wat voor my in die gaping in die muur kon staan sodat ek nie die land hoef te vernietig nie. Maar ek het niemand gekry nie. Daarom gaan ek nou my wraak oor julle uitgiet en hulle in die vuur van my woede verbrand. Hulle kry wat hulle verdien het, sê die Oppermagtige Here.